Ek het baie gedink of ek moet die stuk vertel, maar wat albei is maar dieselfde as Mercedes-Benz, almal het hulle. Nou kyk, almal wat albei het, weet mos dat drank is groenvoer vir albei. Hoe meer jy drink, hoe williger raak jy goed. Nou gaan jag ons daar onder in Suidwes. Nou saam met jag gaan ons gepaard wyn vat. Nou elke dag dan jag ons nou kamma en saans dan braai ons nou die lewer van die bok in die mooi natuur en dan syp ons almal te veel. Maar hierdie een oom, hy syp hom elke aand omval. Maar bedags, dan kla hy die meeste oor sy aanbeier. En toe besluit ons, ons moet hom 'n ding aandoen. En toe hy nou die aand weer omval van sy stoel af, toe vat hy sy bok se binnegoed. En hy sit dit in sy onderbroek en ons zip hom in die slaapsak toe. En die ander dag môre toe lê ek kyk eens hom. En hy word wakker en hy rek hom so uit. En hy trek saggies oop. En hy klim uit die slaapsak en hy is nou hier uit die kamp uit. Hy bly omtrent 3 ure weg. Toe hy terugkom, toe sê hy, man, hy is nou 'n groot fout. Hier is 2 bakkies in die jagveld, een is myne. En vir hom vat ek nou, want ek moet nou nie by 'n dokter nie, maar by 'n spesialis kom. Want my hele fondament het vandag uitgekom. Ons sê oom nou, waar was jy nou so lank? Hy sê, man, ek het nou 3 uur gesukkel om my goed terug in my liggaam in te kry.